Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 7, aanbid die Skepper, vers 6 tot 12 Mei. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 4 vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Omdat U alles geskape het, deur U wil, het alles ontstaan en is dit geskep. Openbaring 4 vers 11. Ek lees weer. Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het, deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Kom ons roep met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom, U woord open en daaruit te leer. Dankie vir hierdie week se les wat ons kon saam studeer. En dankie Hemelse Vader vir die insig wat ons daardeur kry. Seën ons ook vandag, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons laaste les vir hierdie week. Ons is by Vrydag 12 Mei vir verdere studie en vrae vir bespreking. Ons het drie vrae waarna ons kyk hierdie week. Maar net kort weg, ons het hierdie week baie gekyk na aanbidding. En spesifiek aanbidding van die Skepper God. Dit is die punt wat die hele tyd voorgekom het. En ons het gesien dat aanbidding van die Skepper God is fundamenteel aan die aanbidding van ons Verlosser God. Want dis 'n vraag wat gevra word. Die vraag 1 sê die feit dat God die mens geskape het, is nie voldoende vir 'n gevalle planeet nie. Hoe so? Waarom benodig ons ook die belofte wat verlossing inhou? Nou, dink 'n bietjie daaroor, as ons gevalle wêreld nie 'n verlosser gehad het nie, dan al waarvoor ons sou gelewe het, is hierdie wêreld, en dit wat op die wêreld is. Nou kan jy jouself voorstel, 'n wêreld waar die Heilige Gees deur genade nie in die mense se harte werk nie, nie die boosheid weerhou nie. Ons sou nie bestaan het nie, ons sou mekaar vernietig het, ons sou waansinnig geword het, want die Heilige Gees hou die boosheid nog terug. So dit is net onmoontlik om te dink dat God net ons Skepper is en nie ook ons Verlosser is nie. Daar is hierdie pragtige vers wat ek graag met julle wil deel, Kolossense 3 vers 1 en 2 wat sê: As julle dan met Christus opgewek is, soek die dinge wat daar bo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op die aarde is nie. So, hoe sou dit moontlik gewees het as daar nie verlossing was nie? As God nooit mens geword het en vir ons sonde kom sterf het vir ons verlossing nie. Dit sou net nie sin gemaak het nie, sou dit. Kom ons kyk na die tweede vraag. Dink aan 'n paar ervarings waarin jy die mag van God kenlik en onmiskenbaar ervaar het. Dit wil sê, op 'n wyse dat God se liefde vir jou as individu duidelik geword het. Bepeins dan die volgende: dat die enigste God wat jou gehelp het, die een is wat die ganse heelal geskep het. Hierdie God het jou lief genoeg om daadwerklik vir jou om te gee. Waarom behoort hierdie werklikheid nie net 'n vertroostende ervaring te wees nie, maar ook 'n verootmoedigende een? Nou, verootmoedig beteken dat jy jouself verneder voor die Here. Daai gedeelte wat sê vrees God en gee om heerlikheid, dit is wat hierdie verootmoediging is. So die feit dat hierdie God wat my so lief het, wat soveel vir my doen, al soveel vir my gedoen het, dis die Skepper van die heelal. Dis die almagtige God. Nou vra die vraag, dit is vertroostend om te dink, dis die almagtige God, maar hoekom is dit ook verootmoedigend? Met ander woorde, dat jy jouself buig voor hierdie almagtige God, wat so lief is vir jou. Hier is 'n teksvers wat ek graag met julle wil deel, en dit is in 1 Johannes 4 vers 19, dit sê, ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. En hierdie sou glad nie sin gemaak het as ons gekyk na vraag 1 wat sê die feit dat God die mens geskaap het is nie voldoende vir 'n gevalle planeet nie. Hoe so?
Waarom benodig ons ook die belofte van de verlosser? Of die belofte wat de verlosser inhou? Net so is hierdie ook een antwoord daarop. Ons het om lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. En wat is die bewys dat hy vir ons lief is? Dat hy homself vir ons gegee het. Hy wat die magtige skepper God is. Hy het nie nodig gehad om dit te doen nie. Maar toch het hy dit gedoen omdat hy lief is vir ons. Kom ons kyk na vraag 3. Gestel evolutie is waar. Stel jy net voor wat het sou beteken om een skepper God te aanbid, wat miljarde jare se dood, geweld, verwoesting, leiding en massa-uitwissing gebruik het, om ons as mens te skape. Boonop is het een raamwerk wat ons terzelfde tyd een totaal ander betekenis aan die skeppingsverhaal in Genesis gee. Nietemin moet ons so God aanbid, aanbid om wat te rede, omdat hy ons duisende jare lang bedrieg het oor hoe ons aanvankelijk hier gekom het. Nou hierdie is een baie interessante vraag, en die vraag insinueer dat hierdie evolutie leer, is hier erg, ek weet, dit is een theorie, want is nie eens wetenskapelijk nie, want het kan nie bewys word nie, maar dit, vir 'n ander keer, as God dan, as skepper, die aarde en die lewe daarop geskaap het, deur miljarde jare se evolutie, en dan het die sterkste, die swakste verskeer en doodgemaak, en daarom het hulle oorleef. Dit is wat evolutie sê. Hoekom wil my so God aanbid? Wat gaan dit sê van sy karakter? Jy sien, dit is juist Satan se plan. Hy wil God inkleer as 'n tiran, en daarom het hy hierdie evolutie theorie, hierdie evolutie leer aan die mensdom gegee. Dit kom direct van Satan af. En Satan was speciaal, individueel betrokke gewees by Darwin om hierdie evolutie leer in die wereld in te vat. So, ek wil nie so God aanbid nie. Ek dink enig iemand wil so God aanbid nie. Maar toch word ons God beskuldig van die boosheid wat ons nou in die wereld sien. Dan word al gesê, ja maar hy het boosheid geskape. Hy het die kanker geskape wat in hierdie klein kind is. En daai gedagtes kom van hierdie evolutie leer af, as daar aan een God is, want hulle glo evolutie is een feit, is wetenskapelik. As daar aan een God is, en hy is een skepper God, dan het hy ons evolutie gedoen, dit dier evolutie gedoen, en dan is dit ook hy wat al die siektes vir die mense gee. En wat een belaglike punt. Hierdie kwaad en pijn en leiding wat in die wereld is, is hier as gevolg van sonde. Dit wys juist dat sonder die beskerming van God is dit wat die mens gaan deurgaan. Weg van God af is daar net hartseer en pijn. Maar naby aan God is waar ons vervulling sal kry. Ons is geskape vir 'n spesifieke doel. Hier is 'n gedeelte in die les, 'n aanhaling wat ek vir julle wil lees, en ek gaan hiermee afsluit. Dit kom uit Angel Manuel Rodriguez, referaat, getiteld The Closing of the Cosmic Conflict, Round of the Three Angels, Messages, bladsy 42. En ek wil dit graag vir ons lees. Dit lees soos volg. Aanbidding bring die mees fundamentele aspek van die mense bestaan na vore, want dit handel oor die vraagstuk wat ons as lewende wesens ten aanskoue van die skepper God en sy teenwoordigheid behoort te doen. Slegs die lewendes kan die Here aanbid, die dooies kan hom nie loof en prys nie. Die God wat ons geskape het, doen 'n beroep op ons, om ons lewens as 'n aanbiddingsgebaar aan hom oor te gee, en om dan 'n ryker lewe terug te ontvang, 'n lewe wat tot voordeel van ander gelei word. Aanbidding het met die aard en bestaansdoel van ons menswees te make, met die behoefte aan iets hoër as die mens, aan iets ander kant die eie ek, iets wat ons van selfsug bevry. Om nie die Here te aanbid nie, beteken dus, dat jy jou bestaansdoel verloor het, dat jy in 'n toestand van verwardheid verkeer, en derhalwe stervende is, stervende van weer die totale uitwissing waarop jy afstuur, omdat jy kontak met die ware lewensbron verloor het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les. Vir al die insig
en die openbaring van die liefde en die karakter, wat ons dier hierdie lesse gekry het hierdie week. Hemelse Vader, skryf het asseblief op ons harte. Help dat het een positieve impak op ons zal hebben, dat het vrug zal draaien, Heere. Vrug wat zal groeien tot in eeuwigheid in. Seën en behoed en bewaar elkeen van ons asseblief. Tot ons volgende keer weer met mekaar kan komen, in Jesus' naam. Amen. Baie dankie julle saam ons ingeskakel het vandag. Ek wil net weer eens vir almal baie dankie sê, want die duimsopknopie druk, weer eens jammer, die lesse is so laat, maar loadshedding is regtig besig aan hierdie kant, ons is baie keer 5 ure een dag wat ons krag het, en dan is daar nog my dagelikse werk wat ek moet doen ook. So, dit raak regtig moeilik, so baie dankie vir julle geduld, dankie vir elkeen wat hierdie deel, hierdie lesse, met julle vriende op sociale media, dankie dat jullie duimsopknopje druk. As jullie duimsopknopje druk, dan gaan jullie beskikbaar wees vir meer mense. So daarby kan u bydra deur die duimsopknopje te druk, sodat hierdie meer versprei kan word. Ons wil u net weer herinner aan die verandering van ons bankbesonderhede. Dit is nou hier so op die skerm. Kyk asseblief daarna en as die Here u seën, sal u ons asseblief ondersteun. Ons wil graag die res van die toebehore kry om sonder elektrisiteit van Eskom af nog steeds hierdie programme uit te kan dra. Ons het reeds die inverter, ons kort nog die batterye, die laaier en die sonpanele, omtrent R10.000 wat ons nog nodig het, sodat ons nog steeds kan aangaan terwyl die krag af is. So baie dankie vir elkeen van julle se bydra en by voorbaat, en baie dankie vir die van u wat vir ons bid. Ons het baie nodig, almal asseblief bid vir ons. Die duivel wil definitief nie hê dat hierdie programme moet uitgesaai word nie. Op die platforms wat sy name ek nie nou wil gebruik nie, maak hulle dit baie moeilik. Ek sal opname uitsaai en dan is die opname net weg. Nergens gesien te word nie. Ek sal hom schedule, excuse my Engels, vir 'n sekere tyd, vir 'n sekere datum, en dan ek het nou 3-4 keer, dan neem ek video daarvan waar ek om vir die spesifieke tyd vir spesifieke datum wat ek het schedule en dan die skedule maak as die Afrikaanse woord. Dan as ek weer terugkom na 'n dag of 2 om te kyk, dan is dit heeltemal 'n ander datum, 'n ander tyd. So iemand is regtig besig vooral op die gesig sosiale media platform om moeilikheid te veroorsaak en die dinge moeiliker te raak. Ek weet die duivelse werk, so asseblief ek vraag vir julle, bid saam met ons, dat die bande van Satan gebreek sal word, ons hierdie programme kan uitsaai. Baie dankie dat julle elke week sal ons inskakel, dankie vir al julle gebede, en vir julle bydraes, en mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Tot volgende keer, Godsryke seën.